Grandma used to pray out loud by your bed every night. To me it sounded like mumbling, like she was out of her mind. She said, boy, this kind of praying, it's what saved my life. You ought to try it sometime. And now I know she was right. She was talking to Jesus. She was talking to Jesus. And she'd been talking to Jesus for all of her. Dat jy vanoggend lekker warm en gemaklik daar in die bank is en dat jy gereed is om na hierdie volgende boodskap te luister en dat dit dalk vir jou vraag wat jy het sal beantwoord en dat dit ook vir jou iets is wat vir jou dalk net 'n bietjie eye-opener kan wees. Baie mense loop rond met vrees vir die dood, onsekerheid, wat lê vir jou voor, hoe werk die dood, wat gaan gebeur as ek die dag te sterwe kom en hoe gaan dit my gesin beïnvloed, hoe gaan dit my lewe beïnvloed en daar's soveel vrae en dinge daar rondom. En so tydjie terug toe hierdie jong man wat daar staan, Dimitri, my gekontak en gesê, oom Daniel, hoekom vrees mense die dood? En ek het vir hom 'n lang verduideliking gestuur en die volgende stuur hy vir my volgende vraag en sê, hoe kan mense nie bang wees vir die dood nie? En ek moes weer vir hom 'n verduideliking stuur. En toe klaar het ek net eintlik baie duidelik besef dat daar soveel mense is wat vandag eintlik rondloop met hierdie eenste vraag. Wat gebeur as ek sou sterf? Hoe moet ek dit hanteer? Is my familie gereed? Weet hulle wat om te doen? En al hierdie tipe dinge. En ongelukkig wil ek nie net vandag oor die dood hamer nie, maar as ek en jy moet beweeg na die opstanding en die lewe toe, moet ons stilstaan by hierdie dood en ons moet dit werklik kan verstaan. En dis iets wat nie altyd baie maklik is om te verstaan nie. En die meerderheid van die mense is onseker oor die dood. Die meerderheid van die mense wat gaan kyk na die lewe en omstandighede is mense wat die dood of probeer vermy of probeer stilhou of iets wat hulle glad nie eens meer oor wil praat nie. Is van ja, ek het gehoor die is dood, ons is baie jammer om te hoor, maar dis dit. Maar baie mense vra die vraag, hoe weet jy dat jy gereed kan wees om te sterf? En baie mense sê, ek is net gereed, hulle het net daai sekerheid en anders sal sê, ek het nie daai sekerheid nie. En hier is 'n vraag wat by baie mense stoei. Die dood, as jy al bietjie na het gaan dink en jy ry verby die begraafplaas en goed, dan sien jy, hy vra nie wat sy ouderdom nie. Hy vra nie vir wie om te vat nie. Hy vat jonk, oud, babietjie, groot, volwasse, mense wat 100 jaar oud is, mense wat 40, 20 jaar oud is. So hy raak elke liewe persoon. Maar nog steeds vra dit of los dit my met 'n hele paar vrae. En ek dink een van die vrae wat ons na kan kyk, wat beteken die dood? Waar kom die dood vandaan? Wie het dit begin? Hoekom is dit begin? Hoekom kan ons nie net vir ewig leef nie? Wat se invloed het die dood op jou en my lewe? Jy het al bietjie gaan nadink oor die dood en jy het al dalk self die vraag gevra, maar ek wonder waar kom die dood vandaan? Waar het dit ewe skielik net ingetree? Hoekom het dit net ingetree? Wat se invloed gaan dit op my lewe hê? En ons gaan vandag bietjie na hierdie vraag kyk, want as jy hierdie vraag vir jouself gaan vra en dit gaan verstaan, dan gaan jy eintlik baie gemakliker voel rondom die dood en gaan dit nie meer vir jou iets wees wat jy wil vermy of nie oor wil gesels nie. Nou, vir baie lank is daar baie mense wat ek ken wat gesê het, die dood is net eenvoudig iets wat ek nie oor gaan praat nie. Inteendeel, in Potchefstroom gemeente was haar tannie wat my bel die een dag en sê, dominee, ek sit met 'n geweldige stryd en hierdie vriend of familielid van my is baie siek en hy gaan sterf. En ek sê, maar kom ons bid dat die Here se wil gaan geskied. En die tannie was vir 2 maande vir my kwaad. Vir 2 maande het sy nie haar voet in die kerk gesit nie. Vir 2 maande het sy my nie gebel nie, nie 'n telefoonoproep vir my geantwoord nie, tot die dag toe ek maar net by huis gaan klop het en gesê het, tannie, ek dink jy het 'n probleem, kom ons gesels dit uit. So het sy die dood gevrees en gesê, hoe kan die dood God se wil wees? Hoe kan dit God se plan wees? So ons gaan vandag bietjie hierdie vraag vir jou probeer verduidelik. Nou, baie vrees die dood en dis normaal. Dit is iets wat 'n werklikheid is in jou lewe en dit is eintlik iets wat ons nie kan vanaf wegkom nie. So dit is eintlik nie iets om oor te sê, okay, ek hoef dit nie te vrees nie, maar dis ook nie iets wat ek eintlik moet vrees nie. En ek gaan dit nou vir jou probeer verduidelik.
Maak nie saak wat se geloof ons het nie. Maak nie saak uit wat se agtergrond jy uitkom nie. Of jy moslim of boeddhis of christen of wat ook al is, almal sit met dieselfde stryd, dieselfde vraag en dieselfde spanning rondom die dood. Hulle almal probeer dit te beantwoord. Almal probeer vir jou prentjie te skets om te sê, daar's vir jou oplossing en daar's vir jou uitweg uit die dood uit. Maar ons almal weet daar eintlik net een ware uitweg is en dit is om die Here aan te neem as jou verlosser en saligmaker. Met die gevolg is, niemand kan die dood vryspring nie. Of jy jonk of oud is, jy gaan op 'n plek om wat jy die dood gaan raak, loop of self gaan ervaar en jy kan dit nie vryspring nie. Niemand kan die dood stop nie. Elkeen van ons gaan op 'n plek om wat die dood 'n hou vas op jou gaan hê, 'n familielid gaan hê en wat jy die dood gaan smaak. Almal gaan die dood in die oë staar. Elkeen van ons, jy het kinders al kan die dood afgestaan, jy het 'n ma of 'n pa of 'n ouma of 'n oupa of iemand na en jou aan die dood afgestaan en so het jy letterlik die dood in die oë gestaar. Nou daar's 'n grappie wat hulle vertel van die doodsengel wat op die vliegtuig kom sit het en hy sê vir die mense, moenie worry nie, ek's nie hier vir julle nie, ek's hier vir die pilot. Nou, jy hoef nou nie so vreesbevange te wees nie, hoor? Almal word geraak deur die dood. Elke liewe persoon. Een of ander stadium gaan jou lewe op 'n plek kom waar die Here gaan sê, dis tyd om jou te kom haal. Dis tyd dat ek jou die ewigheid moet invat. Nou ander mense is bang omdat dit eintlik die onbekende rondom die dood is. Ander mense gaan wees, jy weet jy, ek is bang want ek weet nie of my familie gereed is nie. Gaan hulle kan survive sonder my? Gaan hulle dinge kan doen? Gaan hulle kan voortgaan? Is my geliefdes okay as ek sou sterf? Baie mense sal sê, weet jy, ek is nie gereed vir die dood nie want dis onbekend. Wat gaan die onbekende vir my insit? Ander mense sê, weet jy, ek is nie gereed om te sterf nie want ek het nie beheer daaroor nie, want ons wil mos in beheer wees van ons lewe. En daarom sal sien dat baie mense op verskillende metodes die dood vrees en onseker is rondom die dood en die omstandighede. So ek wil vandag vir jou probeer om 'n bietjie duidelikheid hier te kom gee en vir jou te kom wys dat jy nie die dood hoef te vrees nie. Dat jy nie hoef vreesbevange te raak as jy ewe skielik hoor jy word gediagnoseer met 'n doodsgevreesde siekte of een van hierdie kwale of dinge nie. Baie mense is so bang vandag, hulle wil nie eers as gevolg van COVID uit hulle huis uitgaan nie. En hulle is so bang as hy sy neus uitsteek dat hy COVID gaan kry. En raai wat, jy kan jou neus net uitsteek en COVID kry. Elkeen van ons kan op een of ander manier blootgestel word aan 'n siekte en jou lewe kan net so tot 'n einde kom. Maar kom ons kyk bietjie, waar kom die dood vandaan? Die dood is nie ontwerp deur Satan nie. Die duivel het nie gekom en gesê ek gaan 'n plan maak en ek gaan nou dood ontwerp en daar's hy en daar's dit nou die gevolge nie. Die dood is deur God geskep in die tuin van Eden. God het dit al reeds gemaak, maar hy het geen krag gehad nie. Luister mooi, in die tuin van Eden al het God die dood geskep en dit was al reeds 'n werklikheid. Maar hy het geen houvas, geen invloed op die mens gehad nie, want die enigste ding wat die dood krag gee is die sonde. Die dood was eenkant geskuif en daar was vir hulle net gesê in Genesis 2 vers 16 en 17, Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Sekerlik sterwe. Nou hierdie was nie iets wat Adam geken het nie. Hierdie was nie iets wat Adam verstaan het nie, want nog niemand het voor hom dood gegaan nie. So toe die Here na hom toe kom en vir hom sê, as jy van hierdie boom eet, gaan jy sterf, het hy nie geweet wat is die implikasies van sterf nie. Hy het nie geweet wat sy implikasies van as hy sou dood gaan nie, want hy het dit nie begryp nie. En daarom kan ons baie duidelik sien dat dit nie iets is wat ewe skielik net kop uitgesteek het nie. Dit was reeds in plek, reeds daar gebring, maar het geen houvas op die mens gehad nie. En Adam en Eva was geskape om in God in 'n verhouding te wees vir ewig en vir altyd by hom te gewees het. Maar as gevolg van hulle ongehoorsaamheid, as gevolg van hulle sonde, het hulle die krag en autoriteit aan die dood kom gee en hy daardie gevaar ingekom van dat die dood 'n vreesende heerskappy op mense se lewe het. Dood het sy krag en invloed gekry deur mense. Nie deur Satan nie, deur mense. Ja, hy het vir hulle gelieg en gesê jy sal nie sterwe nie, jy sal soos God wees as jy van hierdie vrug eet en hulle het geval vir die leuen. En daarna het hulle die gevolge natuurlik gedra.
Nou sonde bring die dood voort en is die krag van die dood. As daar nie sonde in die wêreld was nie, was dood vandag nog iets wat geen effek op mense gehad het nie. Maar as gevolg van die feit dat mense in 'n sondige natuur het, 'n sondige verhouding is en baie keer sonde in hulle lewens toemaak of toelaat, is dit iets wat hou vas op jou en my lewe kan hê. En daarom as jy kyk in Romeine 6 vers 23 sê hy, want die loon van die sonde is die dood. Die loon van die sonde is die dood. So hier is hy baie duidelik wat hy standpunt inbring om te kan sê, die enigste rede hoekom ek en jy moet vreesagtig wees vir die dood, is want sonde geef hom krag. Luister mooi, as daar dan sonde in jou lewe is, wat jy nog nie bely het voor God nie, is dit die enigste ding wat jou werklik moet vreesbevange maak vir die dood. Maar as jy in 'n verhouding is met God en jy is vrygekoop deur sy bloed en jy is sy kind gemaak deur wedergeboorte deelagtig te geword het, hoef jy nie die dood te vrees nie. Want is eintlik net 'n stepping stone. En ek sal dit nou vir jou verder verduidelik. 1 Korintiërs 15 vers 55 en 56 het Paulus iets kom skryf en luister mooi, want hy verduidelik iets hier van die dood wat ek en jy nie verstaan nie en wat hy baie duidelik begryp het. Hy sê, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde en die krag van die sonde is die wet. Hy vra, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Waar is die mag? Waar is dit wat jy kan dryf? Waar is dit wat jy in my lewe kan vashou? En dan sê in die volgende vers, die oorwinning is in Christus Jesus. Hy is die een wat vir jou en my daai oorwinning kom gee. Nou, oorwinning lê absoluut in Jesus, nê? Hy is die enigste weg, die enigste plek waar ons dit kan leef. Maar nou moet ons die vraag vra, hoe is dit moontlik dat Jesus dan gesterf het aan die kruis? Hoe is dit dan moontlik dat Jesus wat geen sonde gedoen het nie, kon gesterf het as sonde die krag is van dood? Hoe is dit moontlik dat Jesus sy asem kon uitgeblaas het? Maar Hebreërs 2 vers 14 tot 15 sê, aangesien die kinders van vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duivel. Luister mooi wat sê hy daar. Hy sê dit so mooi, aangesien die kinders van vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde wyse of dieselfde manier deelagtig geword. Met ander woorde, hy sê, hy moes fisies mens word om te sterf om die dood te oorwin. Hy moes fisies aarde toe kom. Hy moes fisies in hierdie aarde in 'n mens se natuur gewees het, fisies vlees en bloed, sodat hy kon sterf. Anders was dit nie moontlik nie. En hy het dit gedoen, want hy het mag daaroor, so dat hy die duivel kan win. Hy is te verder. En aan almal kon bevry wat hulle hele lewe lank uit vrees vir die dood aan slawerny onderworpe was. Hy het gekom om te sê, ek sal kom sterf aan die kruis. Ek sal kom doodgaan, so dat almal vry kan wees en nie hoef onderwerp te wees aan die mag wat die dood op die lewe het nie. Wat Satan op die mens het nie. Filippense 2 vers 6 tot 8 beskryf het mooi, hy sê, hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof gehad om aan God gelyk te wees. Met ander woorde, hy, Jesus Christus, wat aan God gelyk was, wat die Seun van God is, wat aan die troon van God gesit het, hy wat God is, het gesê, ek gaan 'n mens word. Luister mooi, hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mens gelyk te wees. Met ander woorde, hy het minder geword as wat die engele was. Hy het 'n dienskneg geword, 'n mens geword, en gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. As ons na hierdie gedeelte kyk, sal ons sien dat die enigste manier vir Jesus om te gesterf het, was eerste plek, hy moes mens wees, teen volle mens wees. Die feit dat hy gesterf het, wys ons dat hy mens is. Maar nog steeds sê die woord vir ons, Jesus het nie sonde geken nie. So waar het die dood 'n mag op Jesus se lewe gekry? Hoe is dit moontlik dat Jesus dan kon gesterf het? Adam en Eva het deur hul sonde ongehoorsaamheid krag aan die dood gegee. Maar Jesus het nie sonde geken nie. Jesus het nie sonde gehad nie. Hoe het Jesus dan die mag oor dood gehad om te kon sterf? Kyk gou hier. Jesus was sonder sonde
en die dood het geen effek of krag op hom gehad nie. Dit is baie duidelik, maar ook aan die ander kant, as jy gaan kyk, dan sê, sien die woord praat van, hy het die mensdom se sonde op hom geneem. As gevolg van die feit dat Jesus almal se sondes op hom geneem het, het die sonde vir die eerste keer die mag van die dood oor hom gehad en het die Satan die geleentheid gehad om te sê, ek kan Jesus doodmaak. En hy het dit gedoen deur die fariseërs te gebruik. Maar hy het nie besef dat deur sy dood gaan Jesus die doderyk in en die doderyk oorwin en weer opstaan uit die dood uit nie. En laat dit lewe bring nie. Die feit dat Jesus gesterf het en die feit dat hy opgestaan het, bring vir jou en my die oorwinning oor die dood. Kyk geverder. Hoe het Jesus dit reg gekry? Johannes 10 vers 17 tot 18. Daarom het die Vader my lief, omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Luister mooi. So Jesus het die mag om sy lewe af te kan gee en hy het die mag en die autoriteit om sy lewe op te kan neem. Ek en jy het nie daai mag nie. Niemand neem dit vir my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het mag om dit af te lê en ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. God die Vader het gesê, ek gee vir jou, Jesus, die krag, die autoriteit, die lewe, die dinamoeskrag, as jy het so wil stel, om jou lewe neer te kan lê en weer op te kan neem. Neer te lê, op te kan neem. Dis 'n goddelike krag wat daar vir jou en my plaasgevind het. Hoe raak dit ons? Hoe raak dit ons vandag? Kom ons verduidelik. Matteus 20 vers 28. Net soos die seun van die mens nie gekom het om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. Jesus het gekom en gesê, ek gaan my lewe gee, ek gaan aan die kruis kom sterf, sodat ek die mense kan loskoop, sodat hulle nie hoef vasgevang te wees onder die mag van die dood nie, sodat hulle nie hoef vreesbevange te wees onder die slawerny, die houvas wat die dood op die mensdom het nie. Hy het gekom om vir baie 'n losprys te kom gee. Hy het my en jou losgekoop van die dood. Wat beteken dit vir jou en my? Die dood verloor twee dinge. Nommer 1, die dood verloor toegang tot ons. Maar ek leef dan nie vir ewig nie. Luister mooi, ek gaan vir jou baie mooi verduidelik. Tweede ding, die dood verloor Jesus. Jy sien, Jesus het gesterf, hy is die doderyk in, maar hulle kon hom nie hou vas nie. Jesus het die doderyk oorwin en hy het opgestaan en hy leef. Maar kom ons kyk net gou, die dood verloor toegang tot ons. 2 Korintiërs 5 vers 21, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Luister mooi wat sê hy, hy wat hom geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Deur Jesus Christus se prys wat hy kom betaal het aan daai kruis. Deur die feit dat hy gesê het, ek neem jou sondes op my, op hom daai oomblik en wat hy gesterf het, het hy al daai sondes weggevat en het ek en jy die geleentheid om vry te wees van die dood. Met ander woorde, die dood het vir die eerste keer in sy lewe geen hou vas op jou en my nie. Ek en jy, die oomblik as ons kop gaan neerlê, die dag as ons laaste asem gaan uitblaas, dan sê die woord vir ons, staan ons op met 'n verheerlikte liggaam en gaan ons vir ewigheid by Jesus woon. Sonder pyn, sonder seer, sonder enige ding wat ons negatief kan afbreek. Kan jou indink, al die skete wat jy nou het in die oggend, sê baie van die ou mense, "Och, ek staan swaar op. O, die bene is seer. O, die lewe is so hard." Dis moeilik, kan jy jou indink, daai verheerlikte liggaam wat jy kry, geen pyn, geen smarte, geen siekte, geen dood. So die oomblik wat ek en jy sterf, is eintlik die begin van ons ewige lewe. Is dit nie kosbaar nie? Is dit nie wonderlik om te weet, dat ek nie die dood hoef te vrees nie, want is eintlik net 'n stepping stone om na die ewige Vader te kan gaan, in ewigheid saam met hom te kan leef. Ek hoef nie die dood te vrees nie. Ek hoef nie bang te wees vir hom nie. Romeine 5 vers 21, sodat soos die sonde geheers het in die dood, so ook die genade kan heers deur die geregtigheid tot die ewige lewe deur Jesus Christus, ons Here. Kan jy dink die ewige lewe deur Jesus? Ek en jy wat altyd kan leef. Deur hom.
net deur die dood wat hy vir ons kom oorwin het. Het jy al gedink dat as Jesus sou gehang het aan daai kruis en hy het nie die sonde van die wêreld op hom geneem nie, wat sou gebeur het? Dink jy hy sou gesterf het? Nee, hy sou nie. Hy moes die sonde van die wêreld op hom geneem het sodat hy die doderyk kon gaan oorwin het. Dis al manier hoe hy kon gesterf het. En die feit dat hy dit gedoen het, kom hy op 'n plek en hy stel jou en my so eintlik op 'n wonderlike plek om te kan sê, ek het Daniël losgekoop dat Daniël nie meer skuldig staan vir al sy sondes nie. Dit beteken nie Daniël kan nou gaan sondig en maak net wat hy wil nie. Nee. Ek moet 'n lewe leef volgens die wil en plan van God. Maar ek hoef nie vasgevang te wees onder die mag van sonde nie, want Jesus het die prys betaal. So dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou oorwinning? In Jesus Christus. Ek is vry. Ek is vry. En jy is vry. Vir die eerste keer in jou lewe hoef jy nie bang te wees vir die dood nie. Vir die eerste keer kan jy sê, dood, jy het geen autoriteit in my lewe nie. Tweede aspek wat ons na kyk, die dood verloor Jesus. Jesus staan uit die graf uit op. Jesus het al die wêreldse sondes op hom geneem, nê? Jy kan jou indink hoe hy moes gevoel het, daai oomblik toe op die kruis gehang het en gesê het, Vader, waarom het u jouself verlaat van my af? Hoekom staan ek alleen? En wat hy ook toe uitgeroep het en gesê, dis volbring, en toe hy daai laaste asem uitblaas en wat hy in die helle neergedaal het vir jou en my. En hy daaronder is, geskei van God. En hy kom oorwin die dood, die ryk, en alles wat daarmee gepaard gaan. En hy staan op, opstandingsdag. En hy verskyn aan sy disippels. Kan jy dink die vrees wat in hulle denke was? Wie is hierdie man? Dis Jesus. En die oorwinning wat daarin lê vir jou en my. Die feit dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, sê dat ek en jy nie die dood hoef te vrees nie. Die feit dat hy die dood uit opgestaan het, sê dat ek en jy kan leef in die opstanding van Jesus en kan uitkyk na die dag dat ons met 'n verheerlikte liggaam kan opstaan en voluit vir hom kan leef. Kan jy indink, 'n nuwe liggaam, hoe kosbaar dit moet wees. Jesus oorwin die dood. Vir die eerste keer kan ons soos Paulus sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Want vir die eerste keer as ek en jy na die dood kyk, is dit nie meer iets wat ek en jy vrees bevange te raak nie. Is dit nie iets wat hou vas oor my het en my hele lewe gaan heers en sê, Daniël, jy het geen beheer daaroor en Daniël, is jy gereed om te sterf nie? Want vir die eerste keer kan ek sê, deur sy bloed is ek vrygekoop. En deur sy bloed en deur die feit dat ek hom aangeneem het as my verlosser en saligmaker, het ek die autoriteit om sy kind te kan wees en kan ek vir hom sê, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins, want die sterwe is die stepping stone to eternal life. To eternal life. Om saam met Jesus te leef. 1 Korintiërs 15 vers 57. Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Kan jy dink dat die ding wat seker die grootste vrees in jou lewe moet gee, wat die Here sê, ek het vir jou die oorwinning kom gee. Ek het vir jou die oorwinning kom gee. Daar's baie goed wat ons vrees bevange is. Daar's siektes, daar's omstandighede. Jy's bang om partykeer dokters toe te gaan, want sê net maar, hy spreek daai woorde en sê vir jou, jy het 'n terminale kanker of jy het hierdie virus en jy het soveel maande oor om te leef. Weet jy wat? As dit moet gebeur, dan kan jy eintlik na hom toe gaan en sê, prys die Here. Want hierdie tyd kan ek voluit leef vir hom, want ek gaan opstaan en ek gaan by Jesus wees. Maar ons is vreesbevange. Hoekom? Want Satan wil ons skei van die liefde van God. En selfs hierdie groot woordjie, die dood, kan ons nie skei van God se liefde nie. Want Jesus het dood gegaan en opgestaan vir jou. Al wat jy mag kan gee oor die dood in jou lewe, is doelbewuste sonde. Sonde, as ons na die definisie gaan kyk van John Wesley, dan sê hy, is 'n doelbewuste oortreding van 'n bekende wet van God. En al hoe ek en jy verlore kan gaan, is nadat ons weet dat die kruis van Jesus 'n werklikheid is, nadat sy bloed gevloei het, nadat hy alles gedoen het om my skoon te maak, en ek kies om doelbewus in sonde te leef, en nie in 'n verhouding met God te wees nie. Dis wanneer ek verlore kan gaan. Maar as ek besef het, ek is vrygekoop deur sy bloed. Ek het hom aangeneem as my verlosser en saligmaker, dat ek wedergebore geword het en ek glo dat my oorwinning in Jesus is. Weet jy, dan kan niks my skei van God af nie. Ek kan nie voortgaan in 'n sondige lewe net leef nie. Dis verkeerd.
Maar ek kan uit die sonde uit opstaan, want God het my die oorwinning kom gee en te sê, jy hoef nie gebonde of vasgevang te wees in enige van hierdie sonde nie, want jy is God se kind. En dis wat het so amazing maak. Die feit dat Jesus die sondes op hom geneem het, kom sê hy vir jou en my, gee ek vir jou die oorwinning dat jy vry en heilig en rein kan leef sonder sonde. Vry gekoop deur sy bloed. Die feit dat baie mense leef in 'n sondige lewe, val en opstaan, sê die Here vir ons, ek het vir jou daai prys betaal, jy kan uit dit uitkom. Ek het jou vrygekoop, jy kan hier in wandel. Is dit nie tyd dat ek en jy op 'n plek moet kom en sê, ek hoef nie die dood te vrees nie? Daai jong man wat ek aan die begin daar gesien het, ek sê vir hom, weet jy, baie mense vrees die dood, dis normaal om die dood te vrees. Maar weet jy, hoeveel wonderliker is dit as jy weet dat jy God se kind is en dat sy gees saam met jou gees getuig dat jy wedergebore is. Dat sy gees vir jou daai vrede gee, dat jy in 'n verhouding met hom staan. Dat maak nie saak wat om jou gebeur nie, maak nie saak hoe naby jy aan die dood kom nie, dat jy kan sê ek staan in God se autoriteit en ek hoef nie bang te wees nie. Sien, die dood het die opstanding voortgebring en die opstanding bring vir jou die lewe. Dit maak dat die oomblik wat ek en jy God besef of aanneem as ons verlosser en saligmaker, kan ons voluit leef. Voluit leef. Ons kan elke dag opstaan en ons kan die lewe geniet. Ons hoef nie moedeloos te wees deur omstandighede nie. Ons hoef nie platgeslaan te wees deur dinge en mense wat vonnisse oor jou wil spreek en negativiteit nie, want ons kan leef vir Jesus Christus, want dis waar die lewe moet gaan. En daarom wil ek jou uitdaag om te sê, hou op vaskyk in die dood. Hou op vaskyk in die omstandighede. Hou op vaskyk oor die negativiteit wat mense in jou lewe kom saai. En begin vaskyk in die oorwinning wat daar is in Jesus Christus. En die lewe wat hy vir jou kom gee. En leef vir hom. Deur sy dood is die mag van die dood oorwin. En deur sy opstanding kan jy nou leef in sy krag en volheid. Luister mooi. Nou net ek die woordjie dinamoskrag gebruik. Die krag wat Jesus gehad het om uit die dood uit op te staan. Die Here kom en hy sê, daai krag is vir jou tot jou beskikbaarheid gestel om elke dag daarin te leef. Dis hoekom die Here kan sê in Filippense 4, dan sê hy, jy is tot alles in staat deur Christus wat jou die krag gee. God se krag, God se autoriteit. Elke dag, elke stryd, elke ding wat jy moet deurgaan, het jy dieselfde krag tot jou beskikking, die krag wat Jesus uit die dood uit opgewek het, die krag wat Lazarus met 'n woordjie uit daai graf uitgeroep was, daai krag is tot jou beskikking. As jy verder die woord bestudeer en gaan kyk, dan sy sien is die belofte gemaak dat die disippels, die volgelinge van Jesus, meer en groter dinge sal doen as wat Jesus gedoen het. Dat jy vir 'n berg sal sê, rig jou op en werp jou in die see, en die berg sal homself oprig en in die see werp. Kan jy jou dink, die krag wat God tot jou beskikbaar gestel het, die autoriteit wat hy tot jou gestel het, en ek en jy laat toe dat 'n negatiewe ding soos omstandighede, dood, siektes ons plat kry. Ek wil vandag bemoedig en sê, staan op en vertrou op die Here, want God is in beheer. En as God daar is, en hy alreeds vir die oorwinning aan die kruis kom gee het, dan kan ek my lewe in sy hand plaas en sê, I trust in you. I trust in you. Want God sal 'n plan maak. Maak nie saak hoe moeilik die omstandighede is nie. God will make a way. God will make a way. Jy bid vir daai werk. Jy bid vir daai ding om te gebeur. Vertrou op God. It's coming. It's coming. Kom ek bid vir jou. Here, dankie dat ons vandag net kan besef, deur die dood wat U aan daai kruis kom sterf het, het U nie net mens kom word nie, maar het U mensheid kom wys om te sê dat deur een persoon se sonde het die dood mag gekry, en net so ook deur een persoon wat geen sonde geken het nie, is die sonde oorwin. Die mag, die houvas van het oorwin. En Here, dankie dat ons kan weet dat ons in U autoriteit en U dinamoskrag kan leef en dat ons sonde kan doodmaak in ons lewe. En Here, dat ons in U volheid kan woon en kan staan. Daarom kan ek net na U toe kom en Here, soos ons nou gesing het en Here, het ons net nou kon sê het, redeemed by the blood of the Lamb,
Here, dat ons skoon gewas is, vrygemaak. En is dit vir my so kosbaar vandag om te kan weet, deur u bloed, deur u dood, deur u opstanding, het ek die autoriteit om voluit te kan leef. Daarom kom bid ek en vra, Here, dat u lewe in elkeen van ons sal spreek, dat u ons sal vrymaak van die houvas van die bose en die negativiteit, en dat ons sal weet, daar is oorwinning by u, te midde van alles wat ons deurgaan. Ons vertrou vandag op u, ons sit ons lewe in u, en ons sê, I place my life in your hands. To redeem the whole creation, you did not despise the cross. For even in your suffering, you saw to the other side. Knowing this was our salvation, Jesus, for our sake you died. Praise the storm was moved for good, for the Lamb had conquered death, and the dead rose from their tombs, and the angels stood in